Ek is Elise Marie Koetser, programbestuurder by die BCom Ondernemingsbestuur Graad en vandag gesels ons met een van ons akademia studente wat by een van ons sentrums is. JP, vertel ons bietjie meer van jouself. Hi, so my naam is Jean-Pierre. Ek het in 2015 gematrikuleer en my studies in 2016 by akademia begin. Ek kom van 'n klein kusdorpie af met die naam Stilbaai in die Weskaap, 'n plek mooi genoeg om enigiemand se hart te steel. As ek 'n klein kort beskrywing oor myself moet gee, ek is 'n analis wat kyk na die groot probleem. Ek breek aan die probleem in kleiner komponente af, los die klein komponente op en dan skakel almal weer terug in die groot probleem en dan los ek so dis die groot probleem op. En hoe sal jy sê die BCom Ondernemingsbestuur jou gehelp om daai vaardigheid aan te leer om probleme op te los? So die ondernemingsbestuur graad dek 'n wye veld. Ons het wyd verspreide vakke en in elke van ons verskillende vakke leer ons verskillende vaardighede aan en doen ons kennis in verskillende velde op. So dis daai komponente waarvan ek gepraat het. Al daai verskillende vakke en vaardighede word dan gebruik om die groter probleme op te los. Hoe draf jy klas? Wanneer is julle klasse? Hoe werk daai interaksie tydens klasse? So al ons klasse is natuurlik na uurs wat dit wonderlik maak vir die werkende persoon want jy kan in die oggende werk en dan kan jy net na uurs studeer. Ons klasse begin rondom 5:00 en wissel tot en met 10:00. Al ons klasse is ten volle interaktief, so jy gaan na jou studiesentrum toe. Ons het verskillende studiesentrums wat reg oor die land versprei is. Jy gaan na jou studiesentrum toe, die docent saai uit van die ateljee en dit is ten volle interaktief. Jy kan met jou docent kommunikeer en sy kan dan weer terug met jou kommunikeer. So dis die ideale geleentheid om vrae te vra en ten volle interaktief klas te dra. Is basies wat ons nou doen. Die interaksie tussen my en jou is net soos wat 'n student ervaar in 'n akademia klas dan. Ja, dis presies soos wat ons nou gesels, so kan jy ook met jou docent gesels tydens klas. Ek neem aan jy's 'n werkende student. Hoe ervaar jy dit om te werk en te studeer op dieselfde tyd? Ek gaan baie eerlik wees, dis uitdagend, maar dis nie onmoontlik nie. Jy weet waarvoor jy ingeskryf het, so aan die begin, jy beplan, jy werk uit wat jy wanneer gaan doen. So soos ek sê, jy moet net 'n plan hê en by hom hou en dit volg. So eintlik is dit dan nou 2 vleie 1 klap. Waar mens die geleentheid het om te werk en ervaring op te bou en dan ook jou kwalifikasie uit te brei en jou kennis uit te brei om dan nou te studeer. Wat is jou planne as jy klaar is met jou graad? Wanneer ek klaar is met my graad, gaan ek kyk om in 'n spesialisveld ook in te gaan. Wat die ondernemingsbestuur graad vir my gee is, dit heel eerste dit gee mens insig oor besigheid en dan ook hoe om 'n onderneming te bestuur. So wanneer ek daai komponent het, gaan ek in 'n spesialisveld ook studeer. Waarna ek daai graad verwerf het, dan gaan ek die twee kombineer om self my eie besigheid oop te maak of dan net in 'n bestuurspos in 'n bestuurspos in te tree want ek gaan dan insig van albei fasette hê. Dis ook die voordeel van die BCom Ondernemingsbestuur want as jy nie dadelik werk kry nie, het akademie jou klaar die gereedskap gegee om dan nou jou eie onderneming te begin en dan dit suksesvol te bestuur. Baie dankie JP, dit was 'n voorreg om vandag met jou te gesels en alle seën en voorspoed vir jou met jou studies. Dan sê hy baie dankie vir die geleentheid.